Hartelijke goeiemôre van St. Lucia. Seker een van die eerste video's wat ik in Afrikaans maak. Is jammer daaroor. Ik wil mijn boodschap altijd in Engels uitbring, dat de hele wereld dit kan hoor. Maar ja, hier is deel van die Herstel St. Lucia veld toch? Waarmee ons bezig is. En het is om die herinneringen wat hier ontstaan het, uit te lok en te herleef. Want dis mos maar waar mens begin as jy iets herstel. Herstel wil jy dit terugkeer na wat het was toe. En heidelgeluk is daar nie goeie publieke perceptie daar buiten oor natuurbewaring nie. Mense glo ons met die natuur laat sy gang laat gaan. Ons kan nie. As ons gelovig is, dan weet ons dat dit een deel van die Godse skepping is waaroor ons gestel is om te kyk dat het werk en dat ons verantwoordelik is dat het werk. So ons kan dit nie ignoreer en die natuur sy gang laat gaan nie. Maar ons kan dit ook nie opmors en het manipuleer net om geld te maak daaruit nie. So ons moet een middelpunt vir tussen ons kwaliteit van ons leven en die natuurse reg om te bestaan. Ons skuld dit aan ons kinders en hulle kinders, se kinders. My naam is Petrus Verviers. Ek het groot geword hier op St. Lucia. My ouers het alle jare die dolfijn supermarkt gehad. En gedurende hulle eienaarskap van die dolfijn kon ek niks sê oor die gebruiksreg van ons mense op St. Lucia nie. Want allemaal het het teen my gebruik dat my familie die dolfijn besit en dat ek dit net wil doen om ons persoonlijke belange te bevorder. Nou is dolfijn verkoop en daar is een Shoprite in. Ek hoop hulle is nou gelukkig. Want besigheid sal altyd voortbestaan. Maak nie saak wat mens doen nie. Mense moet eet, mense moet werk. So of ons op die strande ry of nie op die strande ry nie, die 650.000 mense wat afhanklik is van die natuur hier in die noordelike Natal wat genoem word Zululand, meer spesifiek Maputoland, hulle gaan een manier kry om hulle kinders kos te gee. Hulle gaan een manier kry om te oorleef. Myn is een manier om dit te doen. Daar word al reeds kole gemyn en die natuurliefhebbers is nie baie gelukkig daaroor nie. Maar daar is kos in die kinderse magies, daar is skoene aan hulle voete en hulle kan skool toe gaan. Hierdie winter gaan hulle nie koud kry nie. Toe ons nog op die strande mag gery het, toe was die hele area vreselik lewendig met toerisme, binnenlandse toerisme, wat in Engels genoem word domestic tourism, net om julle op die terme te bring. Dit was so beplan gewees deur die Natalse Parkeraad, wat nou Isabelle genoem word, maar in 1999 het ons werelderfenisstatus gekry, van Mapellan af tot by die Mosambiek grens. En dit het veroorsaak dat sekere mense hulle emosies op ons kon afforceer deur te sê, dis werelderfenisstatus, ons moet dit nou beskerm. Wel, dis hoe hulle dit beskerm het. Kom ek wys julle. Dis my woef Pardet. P-A-R-D-E-T-T-E. Pardet. Ja, dis hoe mense dit spel. Julle kan al Google. Ek het van dat ek haar die dag gekry het by my vrou, het ek foto's op en YouTube video's van haar opgesit, soos wat sy groot geword het hier op St. Lucia, by die Tackle Shop, daar waar Shoprite Checkers nou is. En ja,
ons het nieuwe herinneringe gesmee, ek en sy, hier op St. Lucia, waar die hengelaar blijkbaar niet welkom is nie. Maar ons gaan het recht maak. Julle die hengelaar, julle die vakantieganger, julle, het is julle plek. Of jy nou groen, grijs, blauw, pink of pers is, dit maak die saak nie. Hierdie strande, waar julle julle self so geniet het, is julle sinne. Niemand kan dit van julle al wegneem nie. En die wat gedink het hulle gaan achterkom, dit gaan nie werk nie. Ons gaan julle help, hierdie veldtog gaan julle help, om het terug te vat, dat het weer julle erfenis is, dat julle weer julle families kan bring, dat die geleenthede hier sal wees om vakantie te hou, en julle saam met julle families te kan geniet. Daar julle nog die spookkrappies. Die wit krappies wat hier op die strand rondhard loop. Dit is die rede hoekom ek wil weet, hoekom mag ons nie op die strand ry nie. Net dit. Die see, ek kan dit nie beter stel as om die Engels daarvoor te gebruik nie. Dit is my verskoon, ek doen al hierdie video's gewoonlik in Engels, maar die see factory reset elke 14 dae met springgety. Maar is meer as net 'n dag. Dis 3 dae voor springgety tot 3 dae na springgety wat hy die strand so uiteet. En ja, ons wat nou lief is vir die see en wat op die strand wil ry, ons ry onder die laag hoogwatermerk en bo kan die laagwatermerk. Jy kan nie hier so op hierdie nat area ry nie. Die mense wat nou al op die strand gery het, weet dit. Daar is omtrent net soveel water onder hierdie sand is wat jy bo kan die sand kan sien, so jou voertuig sak weg soos in sliksand. Die natuurlewe wat hier is, is in die watersak wat gevorm word in daai wat die Engelsman voorsê glassy zone. Ek noem dit die spoel area. Ek sal die korrekte Afrikaans vir julle gaan opsoek. Want alhoewel ons hier groot geword het, weet ons mos nie wat die term is wat gebruik word. Maar nou ja, dit is een actieve woef hierdie. En die ochtende op die strand is absoluut die hoogtepunt van haar dag. Sy leef daarvoor. Daar is hy, meisiekind. Het jy vir papa een stokkie? Nou gee ek gooi om vir jou. Gee ek om vir jou gooi? Gee vir my. Wacht, as ek hom vat, ek kan nie hom gooi as ek hom nie kan. Ja, net soos een stout kind. Andrew het uit die goedheid van sy hart al die prachtige kasserina bome wat hy was uitgekap, so die natuur kan terugkeer. Maar eindelijk het die kasserina bome een baie waardevolle doel gehad, om die sandduine te stabiliseer. Want die vleilandgebied hier achter moet beskerm word, deur die opkruiping van die sandduine. Nou, as die mense nie verslaaf was aan suiker nie, sou die sandduine nie so skielik so groot geword het nie. En sou die vleiland natuurlik gebly het. Maar ongelukkig het ons verslaaf geword aan suiker, en moet ons dit daai verslawing nou bestuur. Die impak van daai verslawing nou bestuur. Kom, ek wys julle wat ek bedoel. As ek sê, ons is verslaaf aan suiker, ek is een van hulle. Mens kan dit aan my poepens sien, dat ek verslaaf is aan suiker. Is ek by St. Lucia se hoofswemstrand, mense. Want daar julle nog hierdie groot grondparkerings wat hier was, wat die honderde karre kon kom op parkeer het.
Dis toegemaak deur die Wêrelderfenisbestuur, Isimangaliso Wetland Park Authority. En toe ek daai tyd 'n video daaroor maak, die video's in Engels, so the English people speaking people that has got objections being this video being in Afrikaans. It has been done in English before, but you didn't respond to my outcry. Now I'm doing it in Afrikaans. Toe ek 'n objeksie maak teen die parkering wat verklein word vir 'n paar voertuie, beswaarlik 70 voertuie. Toe kom die dorp saam met Solomus hier by mekaar. Ek is nie uitgenooi gewees na die vergadering toe nie. Seker omdat ek hom uitsou gemaak het as die leenaar wat hy is. Toe beloof hy hulle hierdie grasparkering. En 2 weke na die vergadering, na die parkering, opgradeer is, laat die karre hier kan kom parkeer. Toe kom gooi hy hierdie sandhoop hier neer, laat die karre nie hier kan parkeer nie. Spiteful nie, Andrew? Daai tyd het jy geweet, jy beplan, 'n afname in toerisme vir St. Lucia. Jy het weggesteek in papierwerk en rompslomp in 'n bureaukrasie, maar vandag is het geopenbaar. Nou is jy nie meer in beheer nie, jy is nie hier om ons te boelie nie, ons gaan het dood eenvoudig terugvat. Die reg om St. Lucia te geniet, gaan ons terugneem, en ons gaan St. Lucia herstel na sy vorige glorie toe. Nou jylle nog die rooibokke hier by die Piva kamp. Hulle is nog hier, hulle het meer geword. Hulle loop nog lekker vry rond, hier is die troppe. Jong rammetjies met hulle gebuigde horingkies, mooi groot ramme wat al trofee ramme is. Hulle is daar in die verte, jammer. Ek kan dit nie vir julle afneem nie, maar hulle is prachtig, glo my. En die draad van die dood, jammer ek moet dit inbring, maar ek in hierdie draad het geen liefde vir mekaar nie. Ek sal daaroor met julle praat. Die draad van die dood. Hou julle nog Phoenix reclinata, wilde dadelpalm. Ja, dit staan hier oralste in die voetpaadjies. In die aand 6:00 kom die mooiste motte hier uit by hierdie palms. Ek sal dit nog op vir julle op kamera of op videogreep wil vasvang. Net so na donker, net so voor donker, dat is die prachtigste motte wat op die plant lewe.